Goeiedag dames en heren, welkom bij nog wiskunde in Afrikaans. Ons is bezig met herziening voor die examen en die vraagje wat jullie vandaag hier kan zien gaan oor getalpatrone. Hierdie vraag 3 kom uit de 2020 provinciale vraagstel wat ik van die departement van onderwijs website af afgeleid het. En ik zal vir julle die link hieronder in die description gee, dan kan julle dit klik en ook op die website kom en as baie ander vraagstelle wat jullie ook kan download met memo's in Afrikaans of in Engels, so jy dan baie werk of baie vraagstelle wat jy kan gebruik vir hersiening vir die examen. Daar is dan nog geen verskoning nie, daar is oor genoeg oefening om te doen. Vandaag gaan ons kyk na die vraag 3, so kom ons spring onmiddellik in met hom en kom ons doen nummer 3.1 eerste. Oké, okay, so 3.1, kom ons lees gou die vraag hier. So, hulle sê vir ons, ons kry die volgende lineaire patroon. Nou, lineair is baie belangrik. Daai woordjie daar beteken vir ons ietsie. En hier gee hulle dan nou vir my die terme van my getalpatroon. Nou, dis altyd 'n baie goeie idee, dis altyd 'n baie goeie gewoonte, dat wanneer jy getalpatrone som of 'n vraag in die examen kry, om het op die volgende manier neer te skrywe. Ons begin met N. N is die symbool vir ons posisie. So ons het 'n eerste posisie, 'n tweede posisie en 'n derde posisie. En dan het ons 'n termwaarde. 'N termwaarde by elke een van die posisies. En hier kan ons mos nou sien, my eerste termwaarde is dan 2x plus 2. My tweede termwaarde, baie eenvoudig, is 3x plus 4. En my laaste ene is dan 5x plus 6. So kom ons sit hulle in daar, so 5x plus 6. So ons kan nou aangaan hier so met 4, 5, 6, 7 enzovoorts en dan die ander termwaardes as ons kan uitfigure wat dit is. Nou, hoekom is het zo belangrijk dat ons moet raak sien dat het een lineaire getalpatroon is? Die rede daarvoor is, die kenmerk van een lineaire getalpatroon is daar is een constante verschil tussen termen. So met andere woorden, als die verschil die symbool d gaat, nee, d vir difference, vir Engelse difference, nee, as die symbool d is en d is die verschil tussen term 1 en 2, dan moet die verschil tussen term 2 en 3 ook d wees. Dit moet diezelfde verschil tussen elke term wees. En dis ook baie belangrik hier, so jy moet onthou die teken van die verschil. Is het een positieve verschil of is het een negatieve verschil? Die teken is baie, baie belangrik. Moet nie dit vergeet nie. Oké, okay, so daar het ons om nou. Dit is ons getalpatroon. Hy is een lineaire getalpatroon, met andere woorde, hy het een constante verschil tussen termen. En ons het hom vir ons mooi netjies gaan neerskrywe posisie 1, 2, 3 en elke termwaarde bij elke posisie ook. Nou, sê hulle vir ons die volgende. Indien x gelijk is aan 0, bepaal die numerische waarde van die vierde term. So met andere woorde, ons wil hier bij posisie 4, ons wil die numerische waarde hê daarso. Goed, hulle sê vir ons x is gelijk aan 0, so kom ons sê so, as x gelijk is aan 0, dan wat word my nuwe getalpatroon dan nou? Kom ons skryf weer die posisies neer. 1, 2, 3 en 4 is nou die een wat ek soek. En my nuwe termwaarde as x gelijk is aan 0 word nou, kom ons bereken hom as volg. Kom ons sê nou hierso. By posisie 1 mos nou het ek 2 maal x plus 2. En as die x 0 is, dan raak het mos nou 2 maal met 'n 0 plus 2. 2 maal 0 is 0. En 0 plus 2 gee dus net vir my 2. So die termwaarde as x gelijk is aan 0, by posisie 1 is dan 2. As die x dan nou 'n 0 word, by posisie 2, as ek daar 'n 0 instel, ek kry 3 maal 0 en dis 0 plus 4, dit gee net vir my 4. En as ek daar 'n 0 instel, dan kry ek 5 maal 0 en dit is 0, en plus 6, dit gee dan vir my 6 hierso. Oké, okay, so nou kan ons gaan kyk na die verskil tussen die terme. Wat verskil, of kom ek vraag so, jy kan jouself ook afvra, hoeveel, of wat moet ek doen om van 'n 2 af na 4 toe te beweeg? En dis baie makkelijk, ek moet 'n 2 bytel. Nee, dis net so, plus 2. En as ek van die 4 af na die 6 toe beweeg, dan moet ek weer 'n 2 bytel. Goed, so nou kan ons sien dat ons het 'n constante verskil van 2. My d is 'n constante verskil van 2. So as ek dus dan nou van hier af nog 2 gaan bytel, wat kry ek dan hier by die vierde posisie, die numeriese waarde van die vierde posisie, en dit is dan 8, 6 plus 4 is 8.
So die antwoord daar is dan, my termwaarde by die vierde positie is gelijk aan 8. Ok, baie eenvoudig, glad nie te moeilik om uit te figure nie. Nou sê hulle vir my, bepaal dan nou die ende term se waarde. Ok, bereken die ende term. Dit staan ook bekend as die algemene term, so vind die vergelijking vir die algemene term. Nou, daar is een spesifieke manier wat ons dit doen. Ons sien nou dat my constante verskil is 2. So ons begin dus met die volgende. Kom ons sê vir onsself, ok, kom ons as een begin, nou, nee, dis een begin, sê ons die algemene term is dan gelijk aan die constante verskil maal die posisie. Dit is net een begin. Ons begin gou-gou eers daar, ons sê ons maal die posisie met die constante verskil. En kom ons kyk nou of dit werkelijk die vergelyking is vir die ende term. So as ek dus nou my posisie 1 vat, en ek sit 'n 1 daarin, en ek sê nou 2 maal 1, wat kry ek dan? O, ok, dan kry ek 'n 2. 2 maal 1 is mos 2, dan kry ek mos 'n 2. As ek posisie 2 vat, en ek maal dit met 'n 2, dan kry ek 'n 4. Ah, ok, as ek 3 vat en ek maal dit met 2, dan kry ek 'n 6. As ek 4 vat en ek maal dit met 2, dan kry ek 'n 8. So dit lyk vir my, hierdie oukie is dan nou die vergelyking vir die ende term. Ok, dit is die vergelyking vir die algemene patroon. En daar het ons dit. Ok, so dit is dan nou 3.1 se antwoorde, en ons het nou vir 3.1 klaargemaak. Die numeriese waarde by die vierde term is 8, en die ende term bereken ons deur die posisie te vat en te vat, en dit net met 'n 2 te maal. Goed, so kom ons beweeg dan nou aan gou-gou na nommer 3.2 toe. Nommer 3.2. Nou vra hulle vir ons die volgende. Wat is die waarde van die 18de term? Die 18de term is mos nou waar my posisie 18 is. En ek weet nou, die vergelyking vir die algemene term is 2 maal die posisie. So die 18de term T18 se waarde is dan 2 maal 18 en dit is dan 36. Net so eenvoudig soos dit. Geen ander tierlantinkies of enige aanhangsels nie. Dit is so eenvoudig soos dit. Dit is hoe ons die waarde van die 18de term bepaal. Right. En daar het ons dan over 3.2. Nou, nommer 3.3. Jy gaan sien, hy is net so makkelijk. Watter term se waarde is 108? So met ander woorde, die termwaarde moet nou 108 wees. Skies toch. O, 108. So ek weet nou nie wat die term dit is nie. Ek weet nie wat die n is nie. Ek moet die term, die posisie bepaal. Ok, so kom ons gaan stel dan nou die waardes net in. As die algemene term 108 moet wees, dan beteken dit my algemene term is mos 2 maal 1. So 2n moet dus gelijk wees aan 108. En dus moet die n dan gelijk wees aan 108 gedeeld deur 2. En dit is dan nou die 54ste posisie. Baie, baie makkelijk, baie eenvoudig, en daar het ons nou sy antwoordkie ook. Goed, so, kom ons beweeg dan nou aan na nommer 3.4 toe. Ons beweeg nou lekker vinnig deur hierdie oukies. 3.4. Wat het ons daarso? Bereken die grootste waarde van n, waar die termwaarde kleiner as 166 gaan wees. Ok, so kom ons begin met dit wat ons het. Ons weet nou, hulle sê vir ons, die termwaarde moet kleiner wees as 166. En ek weet nou, my termwaarde is 2n, ons het dit mos nou net bepaal. So met ander woorde, die 2n moet kleiner wees as 166. En as ek dan op die kant gemaal het met 'n 2 en ek vat hom oor, dan moet ek deel. So n moet dus kleiner wees as 166 gedeeld deur 2, so dus my posisie moet kleiner wees as 83. Maar nou kyk nou mooi na die vraag. Kom ons lees gou die vraag weer mooi. Bereken die grootste waarde van n en die termwaarde moet kleiner wees as 166. Nou, hier staan mos net kleiner as, hier staan nie kleiner of gelyk aan nie. Dis nie wat daar staan nie, daar staan net kleiner as. So met ander woorde, die 83 is nie ingesluit nie. So as ons nou dus die grootste waarde van n soek, so dat die termwaarde kleiner as 166 moet wees,
dan moet het mos nou net die 1 onder 83 wees. En dit gaan 82 wees. Maak het veel sin, dames en heren. Alright, denk gou mooi daarover. Jy soek die grootste waarde van n, maar die termwaarde moet kleiner wees as 166. Sê nou maar die n, sê nou maar dit was gelijk aan 83. Dan sien ons, my termwaarde is gelijk aan 166. Maar dit mag nie gelijk wees nie, want dit moet net kleiner wees. Sien julle, dis net kleiner, dis net kleiner. Dis nie kleiner of gelijk aan nie, dis net kleiner as. So dit mag nie 166 wees nie, so dit mag nie 83 wees nie. Die een wat net onder 83 lê is 82. En as ek dit instel, dan is my termwaarde is dan 164. En yes, dit mag dit wees, want dan is die termwaarde definitief kleiner as 166. Ok, so ek hoop die redenasie maak vir julle sin, en ek hoop julle kan het ook so gebruik om die som uit te redeneer. Kyk mooi, lees mooi die vraag, kyk mooi wat hulle vra, want andersens gaan jy foutie maak. Goed, so nou het ons al gedoen 3.1, 3.2, 3.3 en 3.4. En nou gaan ons oorspring na 3.5 toe, maar my 3.5 moet ons nou mooi kop hou. So kom ons gaan kyk wat gee hulle vir ons by 3.5. Eerste begin ons, hulle sê vir my, die volgende getalle patroon is veelvoude van 5. So net soos ek nou in die begin gedoen het met 3.1, gaan ek nou eerst so neerskryf. My posities, 1, 2, 3, 4, en my termwaardes is mos nou 5, 10, 15 en 20. En ons kan nou so met hulle verder aangaan en aangaan en aangaan, indien het nodig is. Ok, nou, kom ons gaan kyk of dit een lineaire getalpatroon is. Wat is my verskil tussen terme? Het is een plus 5 daar so. Nee, ek moet een plus 5 by die 5 tel om 'n 10 te kry. En om 15 te kry moet ek weer een plus 5. En om 'n 20 te kry moet ek weer een plus 5. So ek het een constante verskil van een positief 5. Ok, nou vra hulle vir my die volgende. Bereken die 16de ewe getal. Die 16de ewe getal. Wat sal die termwaarde wees by die 16de ewe getal? Nou, daar is twee maniere om dit te kon doen. Kyk nou gou mooi. Ons kan hom letterlik gaan uitskrywe. So kom ons vat gou die lang manier. Kom ons doen het gou vinnig. Kom ons vat die lang manier. Kom ons sê, hier is nou by posisie, dan is dit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ok, my plek raak nou op. Maar, kom ons gaan kyk nou. Nou is het 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80. Ok, so dit is my termwaardes. Maar nou kom ons gaan kyk nou gou mooi. Bereken die 16de ewe getal. So as ek hierso begin en ek beweeg nou so intoe, waar is my eerste ewe getal? Dis mos hierso. 2 is my eerste ewe getal. 4 is dan my tweede ewe getal. 6 is my derde ewe getal. 8 is my vierde ewe getal. 10 is my vijfde ewe getal. Kan julle sien? So gaan het aan. 12 is die sesde ewe getal, 14 is die sewende ewe getal, en 16 is die agste ewe getal. Nou, ons kan dalk nou dink, hier is ons mos nou by 16. Nee, hier is ons mos nou by 16. Maar ons moet die vraag mooi lees, want 16 is nie die 16de ewe getal nie. 16 is my 8ste ewe getal. Ok, right. So, ons moet hom nou nog verder uitskrywe. Nog verder uitskrywe, so dat ons kan sien, as jy nou op hierdie manier wil werk, as jy nou alles wou uitskryf, moet jy hom nou nog verder uitskrywe. So, dit raak nou later nogals baie werk, nee, dit raak nou later nogals 'n groot slep, om hierdie hele ding heeltemal uit te skrywe. Een makkelijker manier om dit te doen is die volgende.
Kom ons maak een nieuwe getalpatroon, een nieuwe en een nieuwe positie. En die nieuwe positie het net die ewe getalle in. So dis nou een nieuwe positie 1, een nieuwe positie 2, een nieuwe positie 3, een nieuwe positie 4. En die nieuwe termwaardes. So die nieuwe rij bevat net die ewe getalle. So met andere woorden, positie 1 is mos nou hierdie positie nou. Kijk daar, dis die nieuwe positie 1 en sy termwaarde is 10. Die nieuwe positie 2 is hierdie ene, die tweede ewe getal, en sy termwaarde is 20. Die nieuwe positie 3, sy termwaarde is 30, kan julle sien, en so gaan ons aan. Die nieuwe positie 4 is 40. Ok, en kom ons gaan kyk nou gou-gou vinnig na die constante verskil tussen getalle. Wat gebeur hier? Ek moet aan mekaar 10 bytel. Ek moet 10 plus 10 geef my 20, 20 plus 10 geef my 30, plus 10 die so geef weer vir my 40. So met ander woorde, my constante waarde wat ek aan mekaar bytel, is nou een positief 10. Dis een plus 10 aan mekaar. En kom ons kyk nou gou-gou of ons die algemene term kan uitwerk, die einde term. So, net soos ons nou gedoen het by 3.1, kom ons begin by die volgende. Dis net een begin. Kom ons sê so lang, die termwaarde is 10 maal 1. Nee, ons begin daarmee. Dis my begin gedeeltes. En nou gaan ons kyk of het waar is. Nou gaan ons kyk of het werkelijk so is. As ek nou posisie 1 vat, en ek maal het met 10, wat krijg ek dan? 10. Ah, ok, right, so dit lyk my hierdie ene werk ook nou lekker uit so, nee. As ek posisie 2 vat, en ek maal het met 10, wat krijg ek? 20. Ja, en ek moet 20 krijg. Ok, so dit lyk vir my, die algemene termse waarde is dan nou 10 maal die posisie, 10 maal 1. En hierdie rij, hierdie nieuwe rij wat ons gemaakt het, hierdie nieuwe getalpatroon, is mos nou al die ewe getalle van die oorspronkelijke rij. So al wat ek nou hoef te soek, is die termwaarde, by die 16e posisie van die nieuwe rij, van die ewe getalle. En ons werk dit uit, deur te sê, 10 maal 16. En dit, dames en heren, geef my 160. So met ander woorde, die waarde by die 16e ewe getal, die waarde by die 16e ewe getal, is dan 160. En dit is so makkelijk soos dit. Dit bring ons dan aan die einde, dis dan die einde van vandag se hersieningssessie. Baie dankie dat julle saam my gekuier het, daar is nog baie ander hersieningsvideo's, so onthou julle kan nou nog al die hersieningsvideo's deurgaan en julle self goed voorberei vir die eksamen. Kyk gerus daarna. As julle voel dat die video's vir julle help, dan wil ek julle mooi vra om te like en subscribe en vertel asseblief al julle vriende en dan kan ons allemaal saam lekker wiskunde leer. Dankie weer eens, pas julle self mooi op en ek sien julle allemaal dan weer in my volgende video. Tot dan toe, tot ziens!